Welkom bij Nadervolle Evangelie Kerk. Waar mense soos jy nader groei. Ons bestaan om die mense om ons met die nabyheid van God in ons te beïnvloed. Jy sien, in 'n gebroke, stikkende wêreld verwoord ons baie keer die gebrokenheid wat ons sien en wat ons ervaar. Totdat ons van aangesig tot aangesig kom met die heiligheid en die glorie van God. Of jy 'n skrifgedeelte lees, het Jesaja 6 vanaf vers 1. In die sterfjaar van koning Usia het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon, terwyl sy some die tempel gevul het. Serafs het bo hom gestaan, elkeen het 6 vlerke gehad. Met 2 het hy sy aangesig bedek en met 2 het hy sy voete bedek. En met 2 het hy gevlieg. En die ander een het die ander een ander toegeroep en gesê: Heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol. En die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê, wee my, ek is verlore. Want ek is 'n man onrein van lippe en ek woon onder 'n volk wat onrein van lippe is. Want my oë het die Here, het die koning, die Here van die leerskare gesien. En Jesaja, wanneer Jesaja vir ons hierso vertel van hierdie visioen, hierdie beeld wat hy gesien het, hoe die hemel oopgaan en hy God op sy verhewe troon sien sit, sê Jesaja, en Jesaja kom en hy maak 'n spesifieke melding van die tyd wat dit was. Jesaja sê dit was in die sterfjaar van koning Usia. Dit was in die tyd wat die hele wêreld rondom ons in rep en roer gegaan het, want koning Usia is dood. Dit was in die tyd wat vrees harte vasgegryp het en ons begin bewe het. Dit was in die tyd toe ons gehoor het, daar's oorlog aan die kom. Ons het gehoor van volke wat besig is om sterk te word, wat ons swakheid wil uitbuit. Nou koning Usia, ons lees van koning Usia, ook in 2 Konings 15. Usia was ook Asaria, die koning van Juda. En in 2 Konings 15 vers 1 tot 4 lees ons, in die 27ste jaar van Jerobeam, die koning van Israel, het Asaria die seun van Amasia, die koning van Juda geword. Hy was 16 jaar oud, toe hy koning geword het. En 52 jaar lank het hy Jerusalem regeer. En die naam van sy moeder was Jeholja van Jerusalem. En hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here, net soos sy vader Amasia gedoen het. Net die hoogtes het hy nie afgeskaf nie. En die volk het nog geoffer en hoogte op die hoogtes rook laat opgaan. En Jesaja kom hier en hy sê vir ons presies in watter tyd dit was. Hy sê koning Asaria was vir 52 jaar die koning van Jerusalem. Nou Asaria se naam of Usia se naam beteken Yahweh is my strength. The strength of God. En terwyl Asaria God se teenwoordigheid en God se wil gesoek het, terwyl die profeet Sagaria gedien het, het God dit met Asaria goed laat gaan. Die woord leer ons dat hierdie Asaria, hierdie koning, was 'n uitstekende generaal gewees. En in die tyd onder sy regering het die weermag vooruit gegaan. Hulle het stede in besit geneem. Hulle het stede binne-in vyandelike gebied gaan bou, want God het hulle uitermate geseën. In hierdie tyd het Juda stede gebou, groot stede. Die landbou was geseën. Dit het goed gegaan, daar was vrede, daar was sekuriteit.
Maar ons lees ook een ding, en die tempeldienst was een bedrijvigheid, want in hierdie tijd het mensen naar die tempel toe gestroom. Dit klinkt voor mij fantastisch. Maar 2 Kronieke 26 vers 16 leer voor ons, maar toe koning Asaria sterk geword het, was sy hart hoogmoedig, zodat hij baie verkeerd gedoen het en ontrouw gehandel het teen die Heere sy God. U sien, dit was God wat Asaria wonderbaarlik sterk gemaakt het. It was never his own strength, it was God's strength. En in hierdie 50 jaar, 52 jaar, wat Asaria koning was, en het so uiters goed gegaan het in Juda, het die tempeldienst gebloei. Uiterlik was hulle welvarend. Ons zou dalk van vandagse tyd kon gesê het, wow, kyk daai gebouw. Hulle tot een koffieshop. Kijk hulle getalle. Uiterlik het die kerkdienst, het die kerklewe van hierdie volk baie, baie goed gelyk. Maar in hierdie 50 jaar van so sekuriteit en vrede rondom hulle, het daar een casualty, het daar een gemaklikheid ontstaan. So mense stroom naar die tempel toe met hierdie gemaklikheid. Want die woord sê vir ons, nog het hulle op die hoogtes of verrook laat opgaan. So uiterlik het hier die volk goed gelyk. Hulle moes seker meer as een diens op 'n dag hou. Maar binnen in hulle was dit 'n ander story. Want God was nie die enigste nie. God was nie heilig nie. Daar was 'n vrolikheid. Maar het was nie 'n vrolikheid, omdat God, God is nie. En dis die gevaar wat ons as mens beleef. Baie keer wanneer het met ons so goed gaan en ons sê, kyk, ek het soveel dinge oorkom in die lewe, dit gaan met my goed. Voor ons ons oog kom kry, dan sit ons op 'n troon wat ons self gebou het. En in humanisme is daar soveel troone waarop mense sit. Van my eie ek en my eie gerief. En ons lees in die woord dat hier die koning Asaria het in die tempel ingegaan, in die heilige plek, waar hier die koning nie toegelaat was nie, omdat God bepaal het, dat hulle wat in die heiligdom ingaan, en wat die allerheiligste dinge van God bedien, moet afgesonder wees, hulle moet gereinig wees, hulle moet heilig wees. En koning Asaria is so occupied met sy eie troon en sy eie mag en sy eie grootheid, dat hy God veronagsaam en sê, nee, ek gaan in die heiligdom ingaan en ek gaan reekwerk op die reekofferaltaar brand. Die woord sê, terwyl hy met die vier pan in sy hand staan, en die priester inkom en die priester vir hom sê, wat doen jy? Toe word hy woedend vir die priesters. En terwyl hy met daar die vier pan in sy hand staan en hy woedend word, slaan melaatsheid op sy voorkop uit. En koning Asaria word melaats en hy sterf. Jy sien, hoogmoed kompeteer altyd met God se plek. Hoogmoed wil hom altyd bo God stel en bo God se troon. You see, pride always seeks the position of God in your life. Trots, hoogmoed is die rede dat Lucifer uit die hemel uitgewerp is. You see, God se heiligheid deel hy met niemand nie. En wat in hierdie 52 jaar in hierdie volkse lewe ontstaan, is stadig maar stadig, terwyl dit met hulle goed gaan, het hulle begin wegdrywe van wat God heilig beskou het. En het hulle sy heiligheid vervang, en het gaan met ons goed.
Hierdie reekaltaar was so belangrijk in die heiligdom. Hierdie reekaltaar moes dag en nacht gebrand het met offer. Met gloeiende kolen wat gaan haal was, daar waar die bloedige offers op die koperaltaar gebring is. Mensen, ik wil jy volg my net vanmorgen, waar die offer, die dier geoffer word vir versoening van sonde, daar die kolen moes gevat word en binnen in hierdie reekofferaltaar geplaas word. En hierdie reekofferaltaar staan reg voor die verbondsark van God en al wat het skei was die voorhangsel. En het moes dag en nacht brand. Hierdie reekofferaltaar was heilig aan die Here gewees. God het vir Aaron en vir Moses instructies gegee hoe hierdie reekofferaltaar hanteer moes word. En een keer een jaar moes die hoëpriester gaan en daar die offer wat vir sonde gebring is, sy bloed vat en op hierdie vier horings van hierdie altaar smeer. Hierdie reekaltaar was een type van Jezus Christus en van die werk wat Jezus zou kom doen. Sien, die tabernakel en die tempel op aarde was net een replica van dit wat in die hemel is. En toe hierdie koning met sy hoogmoedige hart in hierdie plek inkom waarvan hy nie waardig was nie, want sy lippe was besmet, sy hart was vol hoogmoed. Is en in hierdie reekaltaar het gespreek van Jezus Christus, die verheerlikte Jezus Christus, wat aan die rechterhand van God die Vader sit. Dit het gespreek van intredende gebed, dit het gespreek van intercessie, dit het gespreek van lofprysing en albidding, altyd voor die aangezicht van God, maar toe die koning sy hart in homself hoogmoedig geword het, toe soek hy die aanbidding. En melaatsheid slaan op sy kop uit. Ek wonder, as hy vandag koning was, of as daar in daardie tyd slimfone was, dan wonder ek hoeveel selfies sou die volk elke morgen gekry het. Want hierdie koning was so hoog in homself. He loved himself. So ons sou seker in die morgen een selfie gekry het met, hey, een wonderlike gebleste dagie met die koningse gezicht. Julle lag, maar mense is vandag so selfbehep, met hulle eie voorkoms, dat jy selfie skryf wat sê, hey, een wonderlike Jesus dagie, en dan pruik die selfie daar. Ons raak gemakkelijk, mense. Het is raak gemakkelijk. Sien hoe ek en jy God sien, reflecteer na buiten. A.W. Tozer skryf, there is the secret law of the soul, by when we are drawn to a direction of a mental image of what we think of God. Jy sien ons, daar is hierdie wet, wat hier, sodra ons hierdie mental prentjie vorm, van hoe ek God sien, dan word ek soontoe getrek, en dan is dit die statement, wat my leven gaan maak. Maar wanneer daar die prentjie, van wat ek dink en wie ek dink God is, verlaag word tot op 'n onderdaan vlak. Verlaag word tot op partykeer voel ek mense, ek moet dit seker nie sê nie, maar die sosiale media het 'n platform geword, waar allerhande geestelike boodskapjies en goedjies van die môre tot die aand deurgestuur word, goedjies soos, ek stuur vir jou 'n bossie van Jesus se liefde vasgebind met genade van seën, en ek weet nie wat alles nie, en dan is het stuur vir 5 mense, en kyk wat gebeur, en dan dink ek mense, julle is besig om jou allerhoogste God te verlaag, tot op die plek van 'n mens. En ek en jy kan nooit sê, ek stuur vir jou 'n bossie van Godse genade nie. Godse genade het 'n offer aan die kruis vereis. Godse liefde kan ek en jy nie peil nie. Godse vrede kan ek en jy nie uitdeel, asof iets wat ons net kan uitdeel nie. Sien, wanneer ons vrede het, is het om daar verhouding tussen ons en God is. How we see God
is the statement our lives will reflect. Gaan ek kerk toe? Ja, want ek moet daarom net onthou om af en toe in die kerk te kom. My gezicht daar wys, want na 6 maanden gaan hulle my lidmaatskap opsê. So laat ek maar net kerk toe gaan. Of kan iemand na my lewe kyk en sê, dit wat in haar lewe reflekteer, is haar liefde en achting vir God. Sien, in een wereld waar daar soveel gebrokenheid ontstaan het, daar soveel stikkende en daar soveel seer. En die een kant het ons vreselijk gemakkelijk geword, want elkeen is bezig met sy eie troon. Solank het ek en my huis net, solank het ons net survive, hierdie ekonomie as ons net kan survive. En mense kom nie meer kerk toe, as hulle seer gekry het nie. En partykeer wonder ek, wat was hulle opinie van God? Hoe sien hulle God? Mense sê, God is liefde. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as God liefde is, dan sal jy sy liefde ag, en jy sal sy heiligheid erken. Mense sê, God is een God van genade, daarom hoef ek nie te deel met bitterheid en seer en sonde in my leven nie, want Jesus is liefde. Jesus is genade. En ek kan bly vashou aan my bitter en aan my seer. En ek kan mense verwyd. En intussen is die wêreld rondom ons besig om uit mekaar te val. En terwyl daar 'n krisis in Juda is, is elkeen besorg oor sy eie huis. En in hierdie tyd, wat daar soveel wantroue bestaan, in hierdie tyd wanneer die toekoms onseker is, in hierdie tyd wat daar politieke oproer is, ek wil jou vir jou sê, mense, in hierdie tyd waarin ons lewe, waarin ons soveel dinge hoor, wat by ons vrees kan veroorsaak, wil ek vir jou vra, hoe sien jy God in dit alles? Want dit wat ek sien, wie God is, gaan reflekteer in die woorde wat ek gaan spreek. En in hierdie tyd wys God vir Jesaja wie hy is. I saw the Lord sitting on his throne high and exalted, with the train of his robe filling the most holy part of the temple. Waar was God in al hierdie omstandighede? Waar was God toe die koning sterf en Assirië besig is om teen Juda op te trek? Waar was God toe die ekonomie in duie stort? Waar was God toe vrees mense sy hart vasgryp dat hulle sidder en beef? God was op sy troon, waar hy nog altyd was en waar hy altyd sal wees. God skarrel nie rond nie. Hy regeer. En elke keer, wanneer een profeet of iemand een gezicht van die hemel sien, Johannes, Daniel, Jesegiel, Isaiah, elke keer wanneer iemand in die woord een gezicht sien van die hemel, dan sien hulle God op sy troon. En die feit dat hulle God op sy troon sê, sê vir ons, God leef tot in ewigheid. En die kultuur van ons dag, behandel hierdie God, wat op sy troon sit, en wat regeer, baie lig. Jy sien, wat Jesaja gesien het, het om verander. Hierdie tempel, kon nie eers die teenwoordigheid van die Here vat nie. Sy soem het die tempel geval. Nou in daardie tyd as 'n koning 'n baie lang trein of 'n baie lang soem gehad het, het dit gedui op sy uiterste gesagsposisie. Dit het daarop gedui dat hy verhewe was bo enige iemand. Dit het daarop gedui dat hy baie superieur was. Want wanneer jy 'n lang, swaar trein het wat agter jou aansleep, kan jy geen werk verrig nie. Jy sit
en jy regeer. En wanneer die soem van God die tempel vul, word Jesaja bewus van die heiligheid van God. Jy sien, partij keer het ons hierdie verwaandheid om te sê, ek kies of die Here Here is. En in hierdie wereld wil ek jou vanmôre daaraan herinner, niemand kies of God God is, of Here is nie. Hy is Here van die leerskare. Hy is God van gister, vandag en tot in ewigheid. En selfs al sou 'n ateïs sê, ek glo nie in God nie, maak dit nie die feit dat God God is ongedaan nie. Hy bly God tot in ewigheid. En hy bly heilig. Ons kan nie op 'n plek kom wat ons so familiaar raak met God. En sê, ag, die Here verstaan nie. Jy weet, ek hoor, mense hoor partykeer hierdie dinge van, mense gaan nie kerk toe nie, want die Here verstaan, vandag moet ek slaap inhaal. Ek het die hele week baie hard gewerk. Die Here verstaan, ek het 'n afdag nodig. Die Here verstaan, ek voel net nie vandag lus om kerk toe te gaan nie. Die Here verstaan, ek het familie en vriende en mense na wie ek moet opsien, en die Here moet net alles verstaan. En dan vraag ek myself, wat verstaan ons van Godse heiligheid? Want wanneer ek Godse heiligheid verstaan, dan gaan ek niks nie om te sê nie. Jy sien, Godse troon is nie een van baie troone nie. Dit is die troon. Die enigste troon van waar daar regeer word oor hemel en aarde. En Jesaja sê, Vader, hy sê in vers 2, above him seraphim stood, each one had 6 wings, with 2 wings he covered his feet, with 2 wings he covered his face, and with 2 wings he flew. Hier die hemelse wesens, het 6 vlerke, en met 2 bedek hulle gesig, en met 2 bedek hulle voete, want hulle is so bewus van die heiligheid van God, hierdie wesens wat geskape is om God te aanbid, hierdie wesens wat in die hemel woon waar God is, hierdie wesens is so bewus van hulle eie nietigheid, dat hulle nie eers in Godse heerlijkheid en sy heiligheid kan kyk, sonder om hulle gesigte te bedek en hulle voete te bedek nie. Aangaande hierdie wesens, sê Esegiel 1 vers 13, aangaande die gestalte van die wesens, hulle voorkoms was soos gloeiende 4 kole, soos die voorkoms van fakkels, die 4 het heen en weer beweeg tussen hierdie wesens, en die 4 het helder glans gehad, en uit die 4 het blitse uitgeslaan, hierdie geskape wesens, wat 4 in hulle dra, bedek hulle aangesig, en al wat hulle kan uitroep na mekaar, hulle kyk nie eers op na God nie, want hulle kan nie, hulle maak hulle gesig toe, en hulle kyk na mekaar, en hulle roep heilig, heilig, heilig. He is the Lord of hosts. The whole earth is filled with his holy, with his glory. Jy sien, hier die hoogste engele, wie se roeping dit was, om lofprysing en aanbidding tot God te rig, staan apart van God, want God is heilig. Jy sien in die woordjie heilig, beteken to be separate, to be set apart. God is apart van sy skepping, hy is heilig. En hulle sang was so geweldig, dat die deurposte gebewe het. Het hier die wesens, meer rede, hier die branden, die Hebreeus vir hier die wesens, hier die engele is the burning ones, the fiery ones. Het hier die wesens meer rede tot lof en dankbaarheid as wat ek en jy het? Nooit. Nooit. Want die bloed van Jesus Christus was the atoning sacrifice. En hy het ons aangeneem tot kinders. En ons kan uitroep, Abba, Vader. Jy sien, ons sien die effek van Godse heiligheid op hulle lewe. En as ek en jy soveel meer
rede het, tot hierdie reverent fear of the Lord, behoor daar die effect van Godse heiligheid in ons leven sigtbaar te wees. Denk hierdie serafs is net so bewus van hulle eie, van die feit dat hulle skepsille is, dat hulle ook net die maaksel is van hom wat hulle gemaakt het. Sien die woord sê, die hoogste hemel kan hom nie hou nie. Ek wil vanmorgen vir jou sê, if we cannot grasp his holiness, there will be no reflection in our lives. Ons leven gaan dof wees. Daar gaan nie helderheid wees nie. Want as ek nie weet wie hy is nie, gaan ek nie verander kan vertel wie hy is nie. David Wells skryf, hy sê, the God so many people today think of, speak of, sing of, has become less interesting than Facebook and Twitter and shopping and sport and family affairs. Dis die hartseer van die tyd waarin ons lewe. Ons sing oor God, ons praat van hom, ons sing oor hom. Maar hy is baie minder interessant as alles wat ek op Sondag kan doen, want ek kan Sondag besluit. Dis die enigste dag van die week wat ek kan besluit wat ek wil doen. Jy sien, as ons kerk toe gaan om te aanbid, sonder daar die vuur van God wat in my hart brand, sonder een passie vir sy naam, dan gaan dit gauw vir my vervelig word. Dan gaan die boodskap te lang wees, die sangdienst gaan vervelig wees, en hulle kon een bykie vinniger liedjies gesing het, of een bykie stadiger. En dan gaan ek eenmaal in een maand kerk toe kom, of eenmaal in 6 weke, of net soos het my pas, want hy is nie vir my interessant genoeg nie. Nee, pastoor, die Protea speel vandag een T20, en ek kan dit nou nie maak om by die kerk uit te kom nie. Jy sien, as die heiligheid van God nie ons karakter aanspreek nie, verloor ons die vrees vir sy naam. En elke keer, wanneer ek bewus word van sy heiligheid, gaan dit in my iets wakker maak. Jy sien, hier die koning gaan in een heiligdom in, waartoe hy nie beskore was nie. Hy gaan in een heiligdom en met sy hart om bo God verhef. Omdat hy verwaand geraak het, ach God verstaan. In Hebreërs 5 vers 4 sê, niemand neem die waardigheid vir homself nie, maar hy wat deur God geroep word, mag in die allerheiligste ingegaan het. Maar omdat die heiligheid van God hom nie geraak het nie, het hy ingegaan, en hy het gesterf, melaats. Jy sien die effek van vuur, reinig ons. Die vuur wat Asaria wou brand, het geen invloed op sy lewe gehad. Die vuur van God moet ons harte en ons levens reinig. Godse heiligheid. En toe Jesaja hierdie engele sien, toe sê hy, wee my, ek is verlore, want ek is een man wat onrein van lippe en ek woon onder een volk wat onrein van lippe is. Hy sê, want my oë die koning van die, en die Here van die leerskare gesien. Hier kom hierdie godsman, in daar die tyd van Jesaja se lewe, was hy seker een van die min, wat geroepe was, wat God lief gehad het, wat dynamies was, wat passievol was, wat een profeet was. En toe Jesaja Godse heiligheid aanskou, toe val Jesaja se hele lewe uit mekaar uit, en hy sê, who am I? En het voel vir hom, hy val heeltemal uit mekaar uit. Jy sien, in Godse heiligheid word ons bewus van ons eie sonde en nietigheid.
En terwijl Jesaja God sien, toe sê hy, wee my. En hier die vrees wat hy ervaar het, was nie 'n vrees hier die koue rillings, wat jou maag vastgryp, dat jy amper nie kan asemhaal nie. Nie hier die vrees wat hy vir God ervaar het, was daar die vrees van hy is heilig en ek is nie. Hy is God en ek het hom nodig. En sonder hom kan ek nie lewe nie. Jy sien, Godse heiligheid het gemaak dat Jesaja wegkyk van homself, wegkyk van ander, en hy het homself raak gesien. En wanneer ons bewus is van Godse heiligheid, dan kyk ons weg van ander mense, en ons kyk na onsself. Jy sien, wanneer ek op Facebook boodskapjes sien, en op Instagram goed sien, soos van, daar een dink, hy is 'n kind van die Here, maar hy steek 'n mens in die rug, dan dink ek, kom ons kyk net weg van wat mense doen. As ons sê, ons is 'n kind van God, en laat sy heiligheid ons karakter bepaal. Kom dat ons nie saam praat met gebrokenheid en stikkendheid nie. Kom dat ons wees tot lof en eer van sy heerlikheid. Jy sien, van nature is ons lippe onrein. En ons spraak is bedrieglik. En ons harte is dubbelsinnig. En ons raak maklik trots en selfgeregverdig. En dit verwoord net gebrokenheid. En ons verwoord soveel meer gebrokenheid in hierdie tyd van vandag, as wat ons die Engelse taal praat wat die wêreldtaal is. As ons iets sien van plaasmoorde, of ons sien iets van wat Ramaphosa gesê het, of wat die rooi berette gesê het, of wat hierdie statistiek sê, dan kom daar hierdie snaakse gevoel hier binne in jou, wat amper wil stuur. Sê nee, God is God en hy is op die troon. Hy is heilig en hy regeer en niemand vang hom onkant. En ek gaan nie praat en die stikkend van hierdie wêreld verwoord nie. Ek gaan nie woorde wat haat en bitterheid en rasisme en moedeloosheid en depressie aanblaas. Ek gaan nie deel wees van hierdie gesprek nie, want God se heiligheid is besig om my karakter te vorm, sodat ek kan uitgaan en kan sê, die Here sê, stop dit. Maak jou saak met die Here reg. Hy kom weer. To be undone, sê Spurgeon. Hy sê, I am undone, is not a bad place to be. God will never do anything with us until he has first of all undone us. Hy het ons gestroop van wie ek dink ek is. God will never do anything with me, through me and for me until you have my all. En partykeer bid ons so, Here, doen dit vir my. Here, kan jy nie net vir my 'n deurbraak gee nie. Partykeer sê ons, Here, hier is ek, gebruik my. Of ek sê, Here, antwoord net my gebede, maar God het nog nooit my lewe gehaat nie. Want my alles behoort nog nie aan hom nie. Ek hou nog hierdie ding uit. En nee, ek stem nie saam met jou hieroor nie. Nee, laat ek nou maar liever hierdie saak, ek gaan dit hanteer, dis myne. Nee, my tyd, nee, joh, ek kan nie, ek het nie tyd nie. Ons moet alles vir hom gee. En wanneer ons in sy heiligheid inkyk, dan gebeur alles. En word ons net bewus van ons eie gebrokenheid en deursigtigheid voor hom. Kan ons nie anders as om in erkentenis te buig nie. Jy sien, Jesaja se lippe was eintlik sy beste bate. Jesaja was 'n prediker, hy was 'n profeet. Sonder Jesaja se lippe kon hy nie die woord verkondig nie. Dit was die tool wat God hom gegee het om sy dienswerk meer te verrig. En Jesaja se lippe het nodig gehad om gereinig te word. Jesaja 6 vers 6 sê,
Then one of the seraphim flew to me with a burning coal in his hand, which he had taken from the altar with a tongue. He touched my mouth with it and said, "Listen carefully. This has touched your lips. Your wickedness is taken away and your sins atoned for and forgiven." En hier het ons weer, hier die beeld van die tabernakel. Hier die engel vat hier die koel vanaf die altaar van versoening. Vanaf die plek waar vergifnis bedien word. En hy raak Jesaja sy lippe daarmee aan. Hy raak Jesaja sy grootste bate daarmee aan. Sodat God sy heiligheid deur Jesaja verkondig sal word. Sien, hierdie koning Usia het hierdie heiligheid van God verontagsaam. En in Godse genade en barmhartigheid wys hy vir Jesaja wie hy is. Jesus sê self in Johannes 12 vers 41, dit het Jesaja gesê toe hy die heerlijkheid van God gesien het en van hom gespreek het. En Jesus het uitgeroep, wie in my glo, glo nie net in my nie, maar glo in hom wat my gestuur het. Vers 45 sê, en wie my aanskou, aanskou hom wat my gestuur het. Johannes 14 vers 9 sê, Jesus, hy wat my gesien het, het die Vader gesien. Hebreërs 1 vers 3 sê vir ons, en verduidelik vir ons, Jesus Christus. The sun is the dazzling radiance of God's splendor, the exact expression of God's true nature, his mirror image. He holds the universe together and expands it by the might of his power of his spoken word. He accomplished for us the complete cleansing of sins, and then he took his seat on the highest throne at the right hand of the majestic one. Jy sien, voordat die wereld was, deel God en Jesus dieselfde heerlijkheid. Die Vader word geken deur die Seun, en die Seun is die refleksie van die Vader. En in hierdie aardse heiligdom, was dit net 'n refleksie van die hemelse. Hebreërs 9 vers 8 sê, waarmee die Heilige Gees dit duidelik maak, dat die weg na die heiligdom nog nie geopen was, solank as die eerste tabernakel stand gehou het nie. Jy sien, toe Asaria of koning Usia in die heiligdom in beweeg het, om reekwerk op daar die reekofferaltaar te brand, was die weg na die allerheiligste nog nie oop nie. Die tabernakel, die versoendeksel, die verbondsark wat die troon van God was, was aan die ander kant van hierdie voorhangsel. En dan gaan hy verder. Dit was die beeld met die oog op die teenwoordige tyd, waarin daar gawes en offers gebring word, wat die diens verrig, na die gewete nie volkome kon maak nie, omdat het net bestaan het in spys en drank en verskillende wassinge en vleeslike verorderinge wat opgelee is tot die tyd van herstelle. Dat sy maar Christus, wat opgetree het as die hoëpriester van die toekomstige weldade, het deur die groter en die vermakliker tabernakel, wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê wat nie aan hierdie skepping behoort nie, ingegaan. Sien, Jesus het ingegaan in die allerheiligdom. Daarom sê hy, as hy in die wereld kom, slagoffer en spysoffer wou hy nie heen nie, maar hy het vir my een lichaam berei. Brandoffers en sondoffers het hy nie behaag nie. Toe het ek gesê, kyk, ek kom in die boekrol, is dit van my geskrewe, om hy wil te doen, o God. En dan gaan hy verder en hy sê, hy het daarna gesê, kyk, ek kom om hy wil te doen. En hy neem die eerste weg om die tweede te stel, deur hierdie wil is ons geheilig, deur die offer van die lichaam van Jesus Christus, net een plek.
Jy sien, in Jesus word die offer aan die kruis. Heiligheid, vol heerlijkheid, vol genade en vol waarheid, word hy die offer aan een besmettelijke kruis van wie ons zonde. Die woord leer ons dat toe Jesaja in hierdie tempel staan en die soem die heerlijkheid vul, het rook die tempel gevul. Toe Jesus aan die kruis sterf, toe vul donkerte hierdie aarde en die middelmuur van scheiding word afgebreek en die voorrang sal skeer van bo na onder. Nou het ek en jy toegang tot hierdie allerheiligste God. Ons het toegang deur die bloed van Jesus. Ons het een hoëpriester wat vir ons intree by God die Vader. Maar wat ek en jy van Jesus en God die Vader dink, en hoe ons hulle sien, reflekteer in my dagelikse lewe na buite, verander om te sien wat my waarheid is. Jy sien, en voor ek en jy nie op daardie plek gekom het, waar ons voor die kruis gekniel het, en waar my lewe uit mekaar val, en waar ek Here sê, Here, dit is klaar met my. I am undone. Ek is ongedaan gemaak. Kan die effek van Jesus' offer nie deur die Heilige Gees in my lewe reiniging bewerk nie. Jy sien, wat is die Heilige Gees wat daar die effek van reiniging van die offer van Jesus in my lewe bewerk. Ek het om elke dag nodig in my dagelikse lewenswandel. Daar kom tye wat ons struikel, daar kom tye wat ons kwaad word. Maar wanneer ek sê Heilige Gees, die effek van die offer wat Jesus in my lewe gebring het, dan kom die Heilige Gees en hy fluister hier in my oor en hy sê, dit was nou nie reg nie. Moet dit nie doen nie. En hy waarsku ons. Jy sien partykeer kla en kerre mense so. Dit gaan nie goed met my nie. Ek kry soveel keer kinders van die Here, wat as jy vir hulle vra, gaan dit nie, ek voel nie lekker nie. Nee, dit gaan alweer so swaar, dis wat pastoor Tian net nou gesê het, niemand kom hier met daar die vrymoedige blydskap in die Godse teenwoordigheid nie, ons kom eerder klaande, want het gaan so swaar, en ek is so siek, en ek is so moedeloos, en ek is so depressief, terwyl ek toegang het deur die bloed van Jesus, ons het daar die paaswoord, pastoor, daar die paaswoord gekry, om met blydskap en vrymoedigheid in Godse teenwoordigheid te kan ingaan. Toe pastoor Tian dit net te sê, toe dink ek so daaraan. Daar waar ons seun nou bly, in daai sekuriteitskomplek, het jy jou vinger nodig om by die hek in en uit te kan kom. En net ek en Nandis het elkeen ons vinger wat kan oop en toemaak. Die probleem is, Ferry kan uit en uit, in en uit sonder ons nie. En hulle is verskriklik kwaai daai mense. Nou ry hy bestuur mos nou. Maar ek sit nie aan die kant waar my vinger kan druk nie. So wat doen ek as ons by die hek kom? Ek spring uit, ek hardloop, druk my vinger, spring in die kar en dan gaan ons. En dan sê die man, oh no sir, it doesn't work that way. So toe word ons slim, elke keer wat ons moet ry, klim ek in die kar en ons ry. En ek gaan by die hek uit en ry ek net oor, dan stop ek in die parkering, dan klim hy in. En as ons net nou weer terugkom, waar ook al, dan stop hy net gauw daar langs die pad, dan klim ek en hy in, en ry ons net gauw weer bestuurders, want net ek het toegang. Jy sien, in partykeer dink ons, ons kan ingaan op grond van iemand anders toegang. My pa dien die Here, daarom kan ek ingaan. My ma dien die Here, daarom kan ek ingaan. En weet julle wat, nie eers as jy wil uitloop, kan hy uitloop nie. Want daai hek maak net vir my die deur oop. Jesus se bloed het vir ons eens en vir altyd die ewige toegang bewerk tot God die Vader. Dis nie net 'n pastoor se gebede wat toegang gee nie.
Het is nie net een ouderlingse gebede wat toegang gee nie. Ek wil vanmorgen vir jou sê, wanneer jy na die heiligheid van God kyk, en hy het jou karakter verander, dan het jy toegang tot sy troon, deur die bloed van Jesus Christus. Hy gaan verder in Jesaja 6 vers 8. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur, en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Jy sien, nadat Jesaja ongedaan gemaakt is, hierdie prediker wat deur God geroepe was, wat die bate gehad het, wat die Here gedien het, toe hierdie man op 'n plek gekom het, wat hy ongedaan gemaakt is, toe kon hy sê, Here, hier is ek, stuur my. Ek is gestroop van alles wat my terughou het. Daar is nie meer barriers nie. The joy of the Lord is my strength. Ek was verander in sy teenwoordigheid en ek kan nooit weer dieselfde wees nie. Ek kan vir jou vanmorgen sê, jy gaan nie dieselfde klink nie en jy gaan nie dieselfde lyk nie as die heiligheid van God jou lewe raak. Mense gaan 'n ander jy begin sien en hulle gaan verbaas staan. Jy sien die boodskap van Christendom is van oorwinning. Jy sien, ek kyk nou die dag Koila, en daar het hulle toe nou 'n akteur op, wat 'n boeddhis is. En toe sê die boeddhis, net voor hy moes aangeneem word, toe sê hy vir sy pa, hierdie klinkie vir hom reg, hierdie voelie vir hom reg. Toe sê sy pa vir hom los het. Hy sê, en toe kom hy by boeddhisme uit. En toe hy boeddhisme leer ken, toe verstaan hy Christene. Ja, dan sit ek daar en dan denk ek, dan sê Ferdie vir my, kyk wat het sit en kyk ons nou. Dan denk ek, het is so ver van die waarheid. Want wanneer ek en jy die heiligheid van God sigbaar maak, toelaat dat hy deur ons karakter werk, gaan hierdie wêreld 'n ander Christen sien. Hierdie wêreld gaan die real thing sien. Hulle gaan die krag van God sien. Hulle gaan die heerlikheid van God sien. Hulle gaan victory sien. Hulle gaan nie meer hierdie beat down, ek is verdruk en ek is moedeloos en ek is depressief sien nie. Hulle gaan mense sien wat in God se teenwoordigheid in hartloop met blydskap en met vreugde. Efesiërs 1 vers 7 tot 10 sê, since we are joined to Christ, we have been given the treasures of redemption by his blood. The total cancellation of our sins, all because of the cascading riches of his grace. The superabundant grace is already powerfully working in us. Mense, hier sê die woord, the superabundant grace of God is already powerfully working within us. Releasing within us all forms of wisdom and practical understanding. And through the revelation of the Anointed One, He unveiled His secret desires to us, the hidden mystery of His long-range plan, which He was delighted to implement from the very beginning of time. And because of God's unfailing purpose, this detailed plan will reign supreme through every period of time until the fulfillment of all the ages finally reaches its climax when God makes all things new in all of heaven and earth through Jesus Christ. Glo jy dat die krag van God nou reeds deur jou werk? Dat het deur jou kan werk? Glo jy dat die wêreld nodig het om die manifestasie van God se heerlikheid en God se krag te sien? Mense, dan is dit tyd dat ons wakker skrik en dat ons in God se heiligheid inkyk en dat ons ophou om verskonings te maak hoe ons dink ons God wil dien. En dat ons op 'n plek kom wat ek sê, Here, stroop my as daar enige hoogmoed in my lewe is. Want hoogmoed soek God se posisie. And I will not allow for anything to take the position only God holds.
En dan gaan jou vanmorgen vragen. Jij kan hier zitten en jij kan zeggen: is fijn. Of je kan vanmorgen zeggen: Jare, raak mijn lippen aan. Met die vuur, met die koel vuur vanaf je altaar. En die geest van God is die 7 vuur fakkels voor die troon van God. Heilige Geest, u wat die vuur, raak mij aan. Verteer dit wat niet aan u behoort nie. Neem dit weg. En dit is niet iets lichtelijk nie. Om te sê, Heere, ek staan vanmorgen in u teenwoordigheid. U is een verterende vuur. En raak my lippe aan. Verteer dit, wat u nie behaag in my leven nie. Om vanmorgen te kan sê, Lord, consume me. Is om net te jok nie. Maar om dit te bedoel. En ek gaan nie vanmorgen vir jou vraag staan nie. Want as ons gaan staan, gaan ons dalk voel ons moet allemaal staan. Maar ek gaan vanmorgen vir jou vraag. As dit in jou hart is en sê, Heere, U is al wie ek wil behaag. I need to be cleansed. My lips need to be touched. Ek het nodig dat U vuur me aanraak. Ek het nodig dat hier in my, hier die vuur brandend word, die Heilige Geest raak me aan. Wil ek vir jou vraag, kom hier na vore toe. En terwijl ons die voorstaan, maak jy die saak met die Heere uit. Niemand kyk vir niemand nie. Dis 'n saak tussen jou en die Heere.